Right, Hendrik, jy moet nou mooi luister. Luister nou vir papa. Ja. Ons gaan nou optog hou. Maar by Sharpeville by die polisiestasie. Hoekom? Ons gaan nou klippe gooi en ons gaan karre brand. Ons gaan nou vir die mense wys. Maar ons gaan nou vir jou laat voorloop, hoor? Hoekom? Want anders te skiet hulle dalk vir my. Maar dan moet hulle my nou moet skiet. Maar dis maar beter laat hulle vir jou eerder skiet. En hulle kan ons nie vir jou papa skietie. Ek is mos baie belangriker as jy. Ja. Nou ons gaan vir jou nou laat voorloop. Nou as die skote klap. Ja. As jy 'n skoot hoor, dan val jy op jou gesig. Jy val plat en jy maak of jy dood is. Oké. Dan gaan ek vir jou gryp en hardloop ons by die media kameras verby, oké? Okay? Oké. Okay. Alright. Dis mooi. Hoekom skiet hulle nie? Ja, ek weet nie, hulle is seker bang man. Weet nie. Hulle sal moet skiet, die media gaan niks maak as hulle nie skiet nie. Hoor maar, dan moet ons hulle maar kwaad maak. Nee, ons sal met klippe gooi, ons moet goed aan die brand steek. Hoor maar, het ons al gedink wat gaan ons doen as hulle skiet? Nee, is nie 'n probleem nie, ek het vir hy nie vooruit gestuur. Hy is al voor. Nou, ek gaan hulle sommer om. Hulle sal hom eerste skiet, nie 'n probleem nie. Okay. Nee, dan sit reg. Hey, kom hier. Jy gewapen? Nee, Bas. Ach, jy lieg, man. Maak leeg jou sakke. Kom, haal Els uit. Kom, begin. Nie gewapen nie, nee. Kom, in die sak, haal uit. Wat ene? Daai ene, haal uit. Wat is achter jou rug? Haal hem uit. Haal uit. Kom, is die sakke leeg? Die broeksakke. Haal uit. Ja, daai langs die kant ook, haal uit. Kom, daai ene ook. Daar nog, haal uit. Hai, hier is nie circus nie man, kom, haal uit. Cabras, cabras.